Hallo, ek is Elaine Kriege, nuusredakteur van Marula Media. Hier is 'n paar van die stories wat jy hierdie naweek kan verwag. Provinsiale en nasionale departemente in Mpumalanga skuld munisipaliteite hier amper 2 miljard rand. Kenners waarsku die skuld plaas aansienlike finansiële las op munisipaliteite, wat uiteindelik die gehalte van dienslewering aan inwoners knou. Marula Media het gaan uitvind wie die grootste sondaars is. 'n Dreigende hofgeding kan die werk van 'n liefdadigheidsorganisasie wat weggooi babas red, tot niet maak. Die Departement van Maatskaplike Ontwikkeling in Gauteng meen Doors of Hope, wat sogenaamde bababokse in Johannesburg hanteer, waarin verwerpte babas geplaas word, moedig eerder die weggooi van babas aan as wat hulle babas red. Door of Hope wend hom nou tot die hof, want sonder die bokse, sê hulle, sal die babas bloot in onveilige toestande weggegooi word. Die eienaars van Oranje Rusoord langs die Oranje rivier moet vir die derde keer in 14 jaar kyk hoe alles wat hulle besit tot niet gaan, toe vloedwaters verlede week weer oor die rivieroewer gespoel het. Die vloed, wat talle eiendomme langs die Oranje en Vaalrivier vernietig het, word in sommige plekke as die ergste in 30 jaar beskryf. En kenners meen meer damme is dringend nodig om 'n herhaling van die skade te verhoed. 'n 20-jarige onderwysstudent is dood nadat hy verlede naweek as stut op die rugbyveld uitgedraf en 'n ernstige nekbesering opgedoen het. Vilano Saunders se ouers eis nou dat ondersoek ingestel word na sy dood, aangesien hy nooit tevore die posisie gespeel het nie. Die familie het ook intussen 'n privaat lijkskouing versoek en stappe begin om 'n strafregtelike klagte teen die Noordwes Universiteit en die afrigters aanhandig te maak. Isabel Venter het meer hieroor uitgevind. Charlene Grobler, uitvoerende hoof van die Jacaranda en Louis Botha Kinderhuis, is dalk die biologiese ouer van een seun, maar deur haar loopbaan as maatskaplike werker het sy indirek 'n ma vir meer as 300 kinders geword. Sy het in aanloop tot Moedersdag met Marula Media gesels oor die geskenk van ma wees en ook verduidelik waarom dit 'n werklike gemeenskap neem om 'n kind die wêreld in te stuur. Lees dit alles die naweek op marulamedia.co.za.